Ja, vir eers gaan ons nou 'n bietjie 'n girl chat hê, 'n girl on girl en ook, maar ek het nou nog gevra oor my hare, want dit is belangrik as ek met 'n haarkapper sit dat my hare darm baie netjies is. Was Rolien, eienaar van my hair studio, het ook my hare vanoggend sommer gekrul. Sommer verniet, sommer net omdat ek al die hulp in die wêreld nodig het. Nou Rolien, vertel my 'n bietjie, hoe lank bestaan my hair studio al? Wel, ons is vandag 2 jaar oud. So en ek is 17 jaar lank al in die haarindustrie. En Kan ek 'n high five kry vir daai? Dankie. Well done and happy birthday. Dankie. Ja, en ek is bevoorreg genoeg om met 'n ongelooflike span te werk wat saam met my elke dag hulle passie uitlewe. Dit is ongelooflik. Nou, obviously May is jou van, dis waar die naam vandaan kom, MEY. Wat beteken die studio vir jou persoonlik? Sien dat jy jou hele van op het gesit het. Ja, dit is nogal 'n groot ding. So, die salon was 'n droom geweest wat 'n realiteit geword het en ek moet sê dit is nie net 'n plek van waar jy 'n salon is nie, en waar jy instap nie. Dit is actually waar kliënte, jy weet, vriende en familie geword het en dit is belangrik vir my as 'n ruimte waar hulle kan kom om te ontspan, hulle self geniet, vertroosting vind en net hulle self wees. Ja, dit klink vir my na 'n plek wat ek gereeld wil gaan besoek. So dit raak 'n familie, dit raak 'n tuiste. Definitief. Wat se ander dienste verskaf julle? Ons bied 'n wye reeks van haarversorgingsdienste aan. So ons kyk gewoonlik, ons doen met 'n nuwe kliënt doen ons 'n komplementêre konsultasie waar ons na hulle kopvelgesondheid kyk. Ons kyk na die haarsnitte wat hulle doen, wat hulle het, waartoe hulle wil werk. Die stylist sal professionele raad gee natuurlik verder. En dan kyk ons ook na behandelings wat die hare benodig, haarverlengings en dan is ons ook bevoorreg genoeg om met goeie handelsmerke te werk soos Kérastase vir die tuisorgdienste en dan Swartskool vir hulle kleerbehoeftes. Nou, julle het 'n promosie aan vandag. Kan jy 'n bietjie meer vertel van die promosie, want ek hou van promosies? Yes. Ons het vir elke kyker wat inbel of ons WhatsApp, kry dan met die kodewoord "my ontbytsake" kry 35% afslag op hulle haardienste. Regtig? So 35%, dit is nogal baie en as jy weet hoeveel dit kos om hare te sny deesdae, dit is omtrent 'n huis se prys. So ek sal sterk aanbeveel dat jy op hierdie geleentheid spring. Nou, wat is die boodskap wat jy graag daar buite wil sit vir al jou kliënte wat so getrou is aan jou en ook nuwe kliënte wat by jou sou instap? Kliënte moet net altyd 'n glimlag hê, met selfvertroue daar uitstap. Ons is deel van mense se lewens waar ons deel geheime met hulle of hulle deel geheime met ons. Hulle stap in, soms lag ons, soms huil ons saam en vir my is dit maar net dat hulle met 'n glimlag en selfvertroue daar uitstap. Dis ongelooflik. Ja. Wel, en dankie ook dat Salonia se hare so mooi is, hoor. Ons almal kan sien dat dit definitief 'n wonderlike verbetering is, te danke aan my hair studio.